Mens kan nie 'n gas soos André de Ruyter hê sonder dat gesprekke nie baie diep en ernstig word nie. Nee, want ek het myself nog nooit as 'n held beskou nie. Daar was 'n werk om te doen. Dit was 'n vrek moeilike en 'n vrek harde werk. Was dit inmenging op die verkeerde manier? Was dit belangstelling geweest of so, of het hy jou probeer voorskryf? Om 'n braai staan en kla oor die toestand van die land, en as die kans na jou toe kom om iets te probeer doen daaraan, dan sê nee dankie, ek los dit vir iemand anders. As ek dit nie mis het nie, die gemiddelde salaris vir 'n gemiddelde werker by Eskom is bykans 'n miljoen rand per jaar. Dis dan verskriklik baie geld. Ja, dis hier in die omgewing van 900 000 rand per jaar. So dit is 'n hoë salaris. Pravin Gordhan het verskriklik ingemeng. Dan moet jy maar sê yes minister. Jy weet, dis soos daai Britse TV-reeks waar jy net knik en jy sê yes minister, in die straat af te stap sonder dat iemand vir jou die toeter blaas of waai of jou beskou as die prins van duisternis. Jy weet, dit was lekker. Kom ons kies 'n middeweg wat nog steeds ver bo inflasie is. Hierdie is maar ons plek. Dit is waar ons wil wees. Ons is Suid-Afrikaners. Privaat sektor het in 18 maande 6.1 gigawatt se kapasiteit op dakke gesit. Maar jy het hierdie bom laat bars met daai onderhoud wat jy gedoen het oor 'n korrupte minister. Ek is seker die ondersoek word gedoen na behore en mag geregtigheid geskied. Maar ek moet vir jou die vraag vra.